ons het jy so lief. Dankie vir hierdie wonderlike geleentheid dat ons saam Paas het en woord het om geniet. Dat ons hier kan staan en kan weet Paas hier. By elkeen van ons, nou. Dankie vir die liefde en die leiding. Dankie vir die vertrouwe. Dankie dat Paas ons altyd bystaan. Ons sê ons Vader, ons vertrou u vir reën. Ons vertrou u vir genesing in liggame vol. Ons vertrou u volgens vir hoop. Vir nuwe ywer. Ons vertrou u volgens vir rigting. En ons loof en ons prys u, want u is die enigste een wat dit kan gee. U is die soewereine God. Altyd en weer. Dankie Here, vir u teenwoordigheid. Jy is so wel. Kom bedien ons die Heilige Gees. Kom inspireer ons. Mag het vrug dra in ons lewe vir die wêreld om ons om te beleef, te sien en te geniet. Dankie Here vir volgende. Ons bid in die naam van Jesus. Amen. Welkom jy sit plek om te neem. Wat een sate dag was dit nie? Een bron jou te een. Een wat ons nodig het geloof. Een licht skyn altyd die helderste en die donkerste trek. Voor ek verder praat met julle sê, hier my mense wat julle kwerkie skeel. Wie is vir die eerste keer hier? Enig die man. Wie is vir die eerste keer vir onder die kruis? Ons is het kwerkie geef, jy sê welkom en daar is En ons het net aangeneem, niemand sal tussen 11 en 1 oefen die stoot. Wat spank met mense in sy kant? Maar toe kyk ons het nou so die rug, ons het met die hele sel gereel, ons het allemaal so een rug by die deurvoer, en is al die beste keer, en vraag jy sal hulle hulle opdaag, tussen 11 en 1. En hy kyk die rug nie van een politiek dat in gekom het. En ek vroeg myself, ten spuite van politiek met die rug hier, ten spuite van dat jy ryk buiten die stadion stuk saam met die lekker waar jy stil, ten spuite van die feit dat dit een plek is van mense hulle self oor die bal drink donker hulle verloor en oor die bal drink donker hulle weet, ten spuite van die feit dat baie kinders gemaak is as gevolg van ruik nie. Is daar iets soos dit wat gister gebeur? En ek kan nie verstaan dat ons so sikker om het raam te sien te kyk. Weet jy dat dit was verskillende rasse, verskillende sinterikons, van verskillende achtergronde, van die armste arm, tot ons dat het goeie huis het, en welvorm was. En hulle speel ek uit, en die hele wereld, die hele wereld het gloe, dit gaan verskrikkelijk slag gezin. En op die eind van die dag is die kaptein, sy armband, staan Jesus. Op die eind van die dag word die Here se naam uitgedra vir ons, ten spuite van korrupsie, ten spuite van al die gemodder van God, kan ons opstaan en sê, ons kan nie wees as ons. Hoe anders werk het nou in ons land van die God? Kan die Here sport gebruik? Kan die Here iets gebruik wat soveel donkerheid aan hom het? Kan die Here dit gebruik om sy naam of eenheid as hand te bring in die kan? Ek wil skielik kyk ons anders van God. Eers keer, dink ons aan voor ons met volgende verleden is. Want wie weet, dit ook is van dat. Is dat jy over die reden, jou lewe op die pad van ons gestuur het, en hy begon jou lewe gebruik. En ek gooi die Here dit, en hy het eerst voor Christus gekoos. Ons is baie dankbaar, en ek wil graag daar wist, dat ons allemaal los. Dat die Here werk in ons land, en hy is bezig met ons land. En ek gooi dit in my baie plaag, en dit kwam my land, en die mense wat recht gekreeg, hou daarvan om op Facebook van die hele wereld te wijs, so gaan het nog steeds, of social media nog steeds, is dit al. En dan denk ek, voordat jy
jy, Australië, Europa, of jy nie dat, Canada, dat is, het jy vir die hele wereld gewys, hoe gaan het dat? Of die nie al geblei het, het jy vir die hele wereld gewys, hoe gaan het dat? Ek dink, dis is mindset dat ons opgeroep, die Heere werk, en ons wil het nie keer, ons moet ander weet die Heere werk, en het groei ook iets moois in Zuid-Afrika. Ek is vol hoop, ek bly, ek groei die Heere gaan sy lig helder skyn in die land, en ek gebruik as 'n voorbeeld van sy goedheid in ons lewe. So ek hoop jy sommer opgewonde daaroor soos wat ek al is, en ek het gesê, ek moes net iets anders sê, want ek voel so geïnspireerd om daaroor te praat. En nou, ons lyk, dit is wat. In elk geval, ons is in 'n nuwe reeks, en voordat hierdie reeks begin, toe dink ek vanoggend, ek wil graag met julle net 'n gedagte deel. Ek weet nie na wat se tipe musiek luister jy nie, maar ek het agterkom met die tieners, daar is nie regte geestelike musiek op hulle fone, van geen aard, die goed ons hier sing, dit is net asof hulle nie blootstelling daar nie, en ek wil af met julle as ouers praat, jy weet, jy het eintlik 'n verantwoordelikheid teenoor jou kind, om half aan ander bloot te stel in die lewe, en dit is beter as hy jou vertrou om bloot te stel, as hy homself eksperimenteer. En so die van julle wat iPhones het, jammer van die rest, hy weet, daar is een probleem vir julle, maar ek gaan daar aan kom. Daar is een ding wat in iTunes, ek weet nie of jy daarvan gehoor het nie, daar weet jy daarvan gehoor, daar weet jy maar van die praat. Jy betaal R80 per maand, en jy kan al die muziek wereldwijd na luister op jou phone, soveel as wat jy wil, so jy vind jy resie te koop, teen wat ons is die R150, en soveel is soos in die oude muziek te koop. En dan noem het family sharing, 6 mense, ons dat er dan vir 6 mense op die telefoon iTunes te laat jy en al die muziek te laat te gee aftrek. En muziek het een baie groot invloed in ons hedendaagse lewe. Dit is een feel good thing, dit vorm jou gedagtes. So as jy nog nie weet hoe dit werk nie, daar is ook op Android, Philip, wat noem hulle dit? Spotify. Deezer. Nou, dat is baie. Dat is meer as een. Ja. Spotify. Dit is vriend. Ja, ek moet ons geld, ja, krisis, want wat jy net iets aan die welgeval, maar dit is vir die kreinwaard goed, kreinwaard positieve invloed in jou kinderse levensin, en ook, as jy nog geen Bible op jouself van het nie, hulle noem het YouVersion, kreinwaard op jouself van die makkelijkste manier om elke dag herinnerd te word, van het iets, en dit gaan jy dan net daar, so kreinwaard YouVersion op jou phone as jy het nog net, en kreinwaard goeie muziek, en jou kinderse lewe, as jy dit nog sê, het nie baie van die musicians in die lokaal, so as daar specifiek is, en jy wil graag daai na die derde vraag, of sy die rechterig in die stiem. Hoe leer die Heere my en jou, elke dag van ons lewe? Hoe leer ons, hoe help ons om te groei? Dit is nie reeds waar ek om praat, he. Ons gaan daarby kom in die volgende paar week, ek gaan nie vandag so seer daar concentreer nie, ek wil vandag net in my week vir die rest van die volgende 5 week. Hoe leer jy ons? Kan jy jouself indink, hoe sy jou leven gewees het, as jy God 100% van alles in jou leven vertrouw? Ek wil myself herhaal, want vind jy dit kan maar vertrouw. Hoe sy jou leven gewees, en jy self in, as jy die Heere vertrouw, 100% van alles in jou leven? Met ander woorde, jy kind net in hospitaal. Jy is kinder, jy is rustig. Die mense wat om jou is, is meer opgewerk en meer op die sene wees, as jy en jy sê net, dit gaan tyd is. Die Heere bleef gaan tyd is. Het weet. Jy gaan jou werk moet ek verloor, jy het al nie werk nie, en jy is rustig. Dit gaan tyd is. Dit gaan tyd is. Die Heere sal my help. Dan gaan jy weer moeilike gezondheidstoestand in jou leven. En mense moet jy sympathiseer, maar jy het die ongelooflike vrede kan het met jou leer, jy sê, die Heere is op die Heere, sal het tyd is. En, jy vertrouw nie, jy sê kan nie. Hoe sal jou leven anders wees? Hoe sal jou leven wees as jy in Suid-Afrika blijf? Met alles wat aangaan, en jy sê, dit gaan het tyd is. As jy daar ongelooflike vertrouw het. Nou, daar is een van die manier ons op die jou gehoor. Die eerste een is, kan jou soos in kop af, jy leef nie in realiteit nie. Dit is een rede, dit is een manier hoe ons reageer. Die andere manier hoe ons reageer is, jy begin stress vir die persoon, dit al laat vertrouw. En die laaste manier hoe ons reageer is, mens, ek kan soveel vertrouw leef. En mens, ek kan soveel hoop sien, soos wat die persoon is.
Die een van drie reacties. Maar ons gewone reactie, wanneer het begin zwaar gaan in ons leven, wanneer die goeders begin uit die paardheid val, is ons raak op ons selen is. Ons begin tantrums gooi. Ons gooi alles veel goed uit ons kop uit. Ons hou nie daarvan nie. En weet jy, dit is die een ding wat die Here vir al van ons wil. Dis vertrouwe. Ek het een experiment gedoen en vir tol mense gevra, hoekom is Adam en Eva die tyd uitgejaag? Hulle is ongehoorsaam. Dis die meeste mense van hulle. God het gesê, jy mag jy dit doen nie? Toe gaan doen hulle. Hoekom het hulle doodgaan? Hulle is ongehoorsaam. En weet jy, dit is nie die antwoord. As hulle God vertrou, sal hulle ongehoorsaam gewees. As jy iemand vertrou, wat vir jou iets sê, jy weet die raar van die resultate gewees, jy vertrou nie persoon, dan gee dat op my. En God het vir my en jou een vrye wil gegee om hom te vertrou. En daarom het jy vir gesê, jy kan nie God vertrou nie. Ons kan nie vertrou nie, as twyfel in my lewe gesaai, want dit het my ingebreek. As twyfel in my lewe gesaai, of God vir my versie, want dit siek geraak. As twyfel in my lewe gesaai, want dit werk ek soos ek al hier doen. En kan ek God rechtig nog vertrou? Dan hou ons van woord en vir die mense is dit waar Christenskap gaan, is een recept. As ek al die volgende boksies tik en al die volgende goeders doen en ek gehoorsaam is, dan is ek die kind van die Here. En dit bedink my aan die story van Jesus waar hy op die einde gekom het en die bokke die skaap geskei en al die skaap aan die kant en sit al die bokke hier kant, so jy dat so dit bok. En hy sê, jy was daar vir my toe ek honger was en die tromp en al die goed en die Here is nie saam op sy naam. En sê, ons is my naam. En hy sê, ja, maar dit het nie vir jou meer mense doen vir my. En hier kan die selfde, hier steek my sy hand op en hy sê, jylle was nooit af vir my, en hy sê, ja, maar jy was nie hierdie spiegel geweest, en hy sê, dit het jy nie vir hulle gedoen, dit het vir my gedoen. En toe gaan een ou en hy sê, maar jylle, ons het duivels in jou naam uitgedruk. Ons het vir mense gedruk in jou naam. En Jesus sê, vir gaan weg van my af, en ken jou naam. Het al die rechte goed gedoen, en het nooit vertrouw. Om die Here te dien, gaan nie oor gehoorsaam wees, meer as wat gaan oor vertrouw. Die twee werk in het saam. Dan gaan die stories met die verder aan, dan sien jy, hier gaan al die Israelite, vertrouw nie God teen, geslaap in my Egypte, 4 miljoen van hulle, vir 400 jaar lang, en die Here sê vir Moses, gaan haal hulle daar uit. Maar hulle gaan nie net, want Moses is gestres, hy sê, Here, maar gaan nie iets aan my kom nie. Hy sê nie maar iets by jou, ek sal hulle wys wees. Ek sal vir hulle wys uit my vertrouw. En hier kom hulle met die 10 plaas, en die Heere bewys homself in my volk, in my nasie, daarom moes toch die Egypte daar in die God gekleur nie, maar die son God sê, ja, vat hulle nie, jou God is sterker as my, en ga. En daarna, vat God, die klop is alweer te derisie, hy bewys vir hulle, hy kan vertrouw. Hy geef hulle wolk in die dag van die koete, en die vier in die nacht van die warmte, hy reed vir hulle kost die hemel uit neer. Alles is my genoeg, voordat hy een wet vir hulle gegeet. Hoekom het hy vir hulle wet gegeen? Hy het nie vir hulle wet gegeen so dat hy met hulle verhouding kan heen. Hy het nie vir hulle wet gegeen so dat hulle sal vertrouw. Hy het vir hulle wet gegeen omdat hulle in verhouding was. As gevolg van die makkelijkste neem dit vertuig, hoekom het ek reels in die huis van my kinders? Hoekom het hulle halfhart in die hand gaan slaap? Hoekom het hulle gezond heet? Hoekom het hulle huiswerk doen? Het ek dit vir hulle gegeen so dat ek met hulle verhouding kan heen? Of het ek dit vir hulle gegeen omdat ek met hulle verhouding heen? En dis God werk in my leven. Is die stories op die vraag gevat, die gaan in die Nieuwe Testamente, toe kom Jesus, God in die lijf, en hy bring ons nog reels in. En sy grootste ding is, dat ons om net sal vertrouw. En hy kry die disciples, en hy geef hulle reels in, stap ons aan, en sê, volg my, doen hierdie met jou finansies, doen hierdie in jou conflict wat jy moet opteer, doen hierdie in jou huwelik, doen hierdie in jou bezigheid, doen hierdie met jou kinders. Volg my, vertrou my, hier sê jou klomp goed wat jou gaan help, ek weet beter as jy, wat ek jou geskaap. En dan kom hulle by tye wanneer hulle lewe in gevaar kom, en daar breek alweer. My gezondheid is weer die werk van Jesus. My finansies maak ek. Skit ons vir Jesus wakker vir my ons bid op ons knie en sê, ons gaan sterf, ons gaan dit nie maak nie. En hy staan op en hy sê, hoekom is jy so tan geloof, ek is op die dood in die.
kan jy my nie vertrou nie. En hy staan op in die storm. En toe hou hulle op om hulle omstandighede te vrees en sê, maar wie is hier? Want selfs die storm kan stil maak op hulle. Jesus wil nie ons op ons vertrou. Dis God se missie vir jou. Hy is ontstand wees om jou te soek om hom te vertrou. So hoe sal dit wees in jou lewe as jy daar kom om God te vertrou? Hoe gaan dit wees? Gehoorsaamheid is nie belangriker as vertroue nie, van wat hulle sal werk. Want as jy vertrou gaan jy outomaties gehoorsaam wees. Dit is nie meer te doen, dis nie soos wat jy wil doen, maar jy glo hy weet dit. As jy trou hy weet dit. En ek kry baie mense wat my moet sien en sê, nee, Hannes, ek wil die Here glo en ek wil hom vertrou, maar ek is net nog nie daar. Ek wil nog eens 'n paar goedjies sien en beleef. Ek kom net nie daar. Jy sien, die ding wat die groot skade tussen ons en God gebring het, was wantrou. Die enigste ding wat die verhouding tussen jou en God gaan herstel, is vertrou. En dit is wat ons nodig het. Om te vertrou dat hy weet het. En kom ek sê volgens vir jou, God is geduldig hier. Hy gaan nie ophou om homself nie te bewys nie. Hy gaan nie ophou om vir jou goed te wees nie. Die probleem kom in as jy begin dink dis jy, as gevolg van jou wat in jou goed gaan. Die probleem kom in as jy nie jou sintuie begin wakker maak om besef van God is besig met my te werk en ek sien dit nie waar. Want hy doen. Hy is konstant besig in my lewe. En net soos jy ons in die Ou Testament en Israeliete wat nog steeds 'n goue kalf gebou het, ietjie in die nagte waar daar vier kromme hoorn in die liggaam het, doen ons dit baie keer. Terwyl God homself jou wys wat kan ons doen. Nou, daar is net een keer in die Bybel waar Jesus verwonderd gestaan het oor 'n mens. Net eens toe. 'N mens het hom gehoor. En dit was nie 'n persoon wat gehoorsaam was. Inteendeel, niemand wat gehoorsaam is wou ons nie. Kom ons wees eerlik, wanneer laas het jy vir iemand gesê, "Wow, daai persoon lieg nie." Wow, daai persoon steel nie. Dit sê hy altyd steel, nou steel hy nie steel. Dan wou hy. Was iemand wat nog nooit gesê het nie? Wow, hy steel. Gehoorsaam is wou ons nie. Dit was sy sê van vertrouwe. En God was gewaar die vrou. Hoe sal dit wees as jy die enigste persoon in die wêreld is wat ooit vir Jesus kom waar? Wat in my sien jy? Dit moet gebeur. Dit het al so ontdek. Wat in my sien jy? Ek wil graag vir jy die story volgende lees. Hy gaan eers vooraf, ek gaan nie vrees die context geen nie, ek gaan net inspring die story lees. Jesus het afgekom, dit is wat is af. Jesus het afgekom van die berg af. En groot menigte mense het saam met hom gegaan. So daar's baie mense, se stare, groot menigte mense was altyd duisende. 'N Malaatse man het kom kniel voor hom en sê: "Here, as U wil, kan U my gesond. Ek vertrou dat U dit kan doen. Al het ek nie die al verdien ek dit nie. Ek vertrou U kan dit doen ten spyte van wie ek is." En hoe ek voel. As die wil, kan die ander vir hy waag eindelijk vir Jesus uit, om homself te bewys dat hy kan vertrou. Toe steek Jesus sy hand uit raak aan en sê, ek wil. Want hy wil. Word gesond. En sy belaster was onmiddellik weg. So daar gebeur die wonderwerk, die skade hier afkom, recht voor hom, en dan sal hy nog die goeders, maar skiet in sy twee verses, in vers 5, toe loop hy die volgende ou vast. Nadat Jesus in Kapernaum aangekom het, het 'n offisier by hom hulp kom vra. Nou, 'n offisier was nie Jood. Hy was glad nie deel van iemand wat God vertrou het of ooit in God geglo het nie. Hulle was heidene. Hulle was wreedaardige mense. Hulle het mense op straat doodgemaak. Hulle was ongelooflike wrede, slegte mense. Hulle kon doen net wat hulle wil. En niemand kon hulle verantwoordbaar hou vir nie. 'N Romeinse offisier het 100 mense onder hom gehad, vir jy enig iets kon sê, wanneer hy wou, soos hy wil. Hy sê, spring hoog. Wat moet ons doen? Het hulle gesê, ja, ons doen dit. Dit is hoe belangrijk hierdie was. Die Jode het hulle absoluut gehaat.
Niemand het van hulle gehou nie. Elke mens wat onder die Romeinse regering was, kon niks in die regering gehou nie. En hier kom hier die profesie, en hy kom vra hulp. Hy kom vra hulp. En gesê, Here, my slaaf lê by my huis, verlang en verdier baie pyn. En ek kan nie dink, al die disippels staan daar, ons staan 'n paar jode daar, en sê, ja, lekker, proef hulle. Verdien het. Dit moet so wees. Weet jy, is jy? Ek moet vraag jy vol, Jesus, jy moet sê, jy moet doen. Jesus antwoord. Ek sal hom kom gesond maak. Wat? Jesus! Ek dink, Jesus, wat, dis op gesien. Dis in Romein. Na sy huis te gaan. So maar kom, gaan hom gesond maak. Wat jy, wat is nie mis is hier nie, dis wat Jesus vir jou en my voel. As jy sê, Here, ek vertrou, hy sal kom. Hy sal kom. Maak nie saak hoe waardig die samelewing jou beskou nie. Maak nie saak wat jou eie opinie oor jouself nie. Hy sal kom. Hy sal kom en hom gesond maak. En kyk wat sê die offisier. By die offisier sê, Here, ek is nie werd dat ek oor my dag inkom. Hy geweet wat sê samelewing vir hom. Hy het geweet, voel die mense voor hom, wat kom opstaan. Hy het selfs gedink, Jesus voel het al voor hom. Want Jesus is Jood. Hy het daar oomblik waardeloos gevoel. Hy sê, ek is nie ver dat ek kom nie. En ek dink, al die disippels daar staan, ja! Jy weet tenminste, die waarheid. Dit is nie ver dat Jesus voel jou daar kan kom nie. Sy naam is Jesus, hy het nie gekom vir jou, hy kom vir ons. En hy kom julle eindelijk uitwis. Sê maar net een woord en my slaap sal gesond. Soms voel jy dat jy is nie werk. Soms voel jy, dit gaan so sleg in my lewe, want weet wat? Ek maak eindelijk dood wat ek verdien het. Ek maak eindelijk die verkeerde besluit in my lewe, so ek verdien al die siel. Dis wat jy ons voel. Sê maar net die woord, en my slaap sal gesond word. En kyk wat Jesus. Ach, sorry, hy sê vir hierdie woord, wat my net onderweg is. Hy sê, ek is ook een mens wat onder gesag sal. So, in die oomblik, hy sê, ek is ook een mens wat onder gesag sal, en vergelijk homself met Jesus. Want hy het gesien, hy het sy oor gekyk, sy oor geluister, oor ons wat weet, Jesus stond onder gesag. En hy is ook mens onder gesag. Hy sê, ek het 100 ouens onder my, ek het soldaat onder my, die een sê, ek gaan daar en waar jy gaan, en gaan so toe, kom en hy kom, vir my slaaf, en vir my slaaf, doen dit, en hy doen dit. Met ander woord, Jesus, ek het sekere autoriteit in my lewe ontvang, en ek pas dit toe. En ek kan vir hulle sê, kom gaan by aarde. Jesus, sy autoriteit was, oor siekte, en hy is gesiekte, so waar jy, maar hy is gesiekte context, hy het autoriteit ontvang oor siekte, en hy sê vir die kom, kan hom blik. En hy sê in die oomblik, ek kan sien dat het daar dieselfde as wat het in my werk. Ek kan het sien. En Jesus sê, Jesus reaksie op dit was, Jesus was verwonderd toe hy dit blik. En hy sê vir die mense wat achter hom aan het doen, dit verseker ek julle, ek het nog by niemand in Israel so'n groot geloof so'n groot vertrouwen selfs in die Jesus te wanneer is in al die oorslag waar hy enig mense daar achterom die leder vorm vol, hy sê vir hulle, maar is leer met die ou, ek het nog nie van julle aan gesien, kan jy self, jy self in die goede kwam, so dat jy sê, ek het die disciples nie gereed waarom ek uit, Jesus, jy is nie maastie, ek het nog nergens hierdie type vertrouwe gesien, hierom weet niks vanaf, hierom volg nie ons wet nie, hier is nog nooit gehoorsaam gewees om Godse wet nie, hy sê dit nooit, maar hy vertrou, maar, hy vertrou, geloof vir hom dat hy vir ons allemaal het, is vertrou nie, vertrou nie, wat God een verwondering bring, is ons vertrou ons doen,
geloof in. En hy stel belang om ons geloof op te blaas. Hy stel belang om ons vertroue meer te maak, en meer te maak, en meer te maak. Hy wil vir jou, hy wil vir my, want dit is uiteindelik wat jy met sy rus gaan invat. God sy rus in jou lewe. Ten spyte van jou omstandighede, rus. Dis die ding wat op die einde van die dag wil gaan vrede bring, en opgewondenheid gaan bring, en geluk gaan bring, ten spyte van die moeilike tyd in jou lewe. Ten spyte van die feit dat nie reën nie. In spite van die feit dat hulle speel. In spite van die feit dat hulle gesondheid is wat hulle is. Wil hy vir jou groot vertroue gee. Groot geloof gee. So wat ons gaan doen in die volgende 5 Sondag is, ek moet julle deel die 5 toe wat God gebruik om ons vertroue groot te doen. Ons geloof te groei. En hoekom ek dit met julle wil deel is, maar my Christusgeen is dat ons sal genaal sien wat God ons leer. Dat ons ons sal begin sien waar ons leer werk. God is nie een genie in een bottle. Want baie keer as het sleg gaan in my leven, dan bid ek, en as God my antwoord nie, dan kan ek ook nie vertrouw. God is nie om jou te dien. Die mens is God is so klein. Ek wil nie so klein God heen nie. Want ek het achtergekom, die grootste vijand in my leven is ek. En as God my alles geef en daarop geef, maak ek droog. My laat hier my hokker in die kant van my besteed. So ek het neer sê. Dit was God my in my dag. Dit is nie God. En as jy vandag hier sit, die sê, maar kan nie vir God vertrouw nie, want hy geef nie vir my God en ek wil heen nie. Maar wat jy sê, dit is nie God. Dan dien jy God wat ons kan nie dien, ook al. Dit is nou nie. God sê, jy kan vertrou. Wat gaan gebeur, as jy God een opsie in die leven vertrou, in die spuite van die leven? So, die 5 goed wat God gebruik, in my leven, hier is nie Bybel nie, hier nie, is nie die doelis wat ek met jou gedeel nie, hierdie is iets om van bewust te wees in jou leven. En die waar kom ons in die 5 goed is die studies wat daar op uitgedoen is. En jy sal met my samstem vir oefening met jou deel, ja, ok, ek kan dit sien, ek verstaan waar kom ons gedaan. So, hier is die experimente wat gedoen is, studies onder mense gedoen is, opnames geneem het, vir mense gevra, hoe kom jy tot die plek waar jy die Here vertrou? Wat het met jou gebeur, so het jy vandag die Here vertrou? En hulle het 5 basis toe, wat elke ou ieders in sy story het, dat een van hierdie goed, of selfs 2 of 3 of meer van hulle in sy story. En die eerste ene is praktiese leering. Ek het persoon het self al mense gekry, die buiten die koffie dan, en sê, jes, anders dank jy, ek het nie so verstaan, soos jy het verduidelik het vandag. En omdat jy het so verduidelik het, maak my leven een heel ander sin. Praktiese leering, in ander woord, die van die Bybel, jy lees waar binnen staan, en iemand verduidelik het veel probleem met jy, verstaan en jy weet hoe dit te pas in jou leven. Jy die Here geleer ken, want iemand het by jou gekom en gesê, man, ek het nooit verstaan hoe werk vergifnis. En nou toe verduidelik het veel hoe werk vergifnis. En toe vir jy sê, dit iemand het eigenlijk geleer werk so nie, nou kan ek ook vergeet. Praktiese leren is iets wat vertrouwen in jou leven kan. Is iets wat jou help om die Here meer en beter en groter te vertrouwen. En dit kan enig iemand wees, dit hoef nie in die kerk persoonlijk wees nie. Dit kan in die cel wees in die week, dit kan iemand wees wat jy raak op in die straat, wat dit vanaf jou iets sê, en jy misschien het gaan en luk jy op, wauw, ek moet so aan kyk. Ek sê vir een van my vrienden, hierdie week, ek kan hier gebruik vir praktiese bewys. Ons praat altyd van vader, as ons van ons Joosef papa, ons Joosef vader. En, dit is waar het vir dit is rechtig waar vir jou. As jy nou dink, as jy dink jy sê vir jou aardse papa, maar jy sê vir jou jimmelse pa, vader, hoe intiem is jou verhouding met God as jou vader? Is dit so intiem soos met jou verhouding met jou pa, jou vader? En jou verhouding met jou pa, vader, gaan nooit self met jou verhouding met jou. Wat betekent jy benader ons verhouding met jou verskrikke vorming? En het ons een formele verhouding met
En hier is het gesê, hy is Abba, Vader, hy is Papa. Dit is sy rechtnaam. Hoe gaan jou lewe verander, as jy begin bid en sê Papa? Papa het van jou liefdes. Nie allemaal in haar verwijs het van jou liefde voor het maar, want jou pa was wel soos wat pa van, onwerke gewees het. Maar hoe gaan jou verhouding jou lewe verander? As jy begin praat van pa, en die idee van pa, wat van jou liefdes, by my is, wat eind sal met my sal leer, en ek wil eind sal ons van leer. En hy wil my leer, en hy wil my wijs. Praktiese leer, hoe gaan dit jy doen van dat by voor? Dis die voorbeeld wat gebruik. God gebruik praktiese leer in jou by loop. Die tweede wat hy gebruik, so Jesus sê baie keer, Jesus het nooit die Here ontmoet het, as ek nie hierdie girlfriend ontmoet het. Dus hier hou nie my pad langs gekom het, hier, ek weet nie of ek ooit Jesus gewees het, wat vandag is nie. Of, hoe sal ek die Here geleer ken en as daai persoon my nie net saam met 'n mooi kerk toe nie? Hoe sal my vertroue in God ontstaan het as ek nie hierdie mense in my lewe kry wat vir goed was en vir sleg gepraat het? Verhoudings gebruik die Here om geloof in die lewe te bou en vertroue in die lewe te bou, soos ek oor dit praat het in die nog iets is private disiplines. In ander woorde, private disiplines help om 'n verhouding met die Here te bou. As jy op de stand op basis tyd maak om net te bid vir die Here te praat. Stop daarop. As jy jou Bybel vat, gaan dan jy lees. Disipline byvoorbeeld om elke Sondag deel te wees van sy kerk. As ek hulle jou vermoos om elke keer na jouself toe te gaan en saam te praat met die Here. Disipline help mense om geloof te bou, om God se vertroue om hulle vertroue op te blaas in God. So ons gaan nie praat oor privaat disipline, maar persoonlike dienste, dis een vir my favorites. Want ek het achtergekom hoe God iemand wat stikkend is gebruik die oomblik as het reik is om sy handen vuil te maak. Persoonlijke bediening is nie net koffie in gooi nie. Persoonlijke bediening is nie net sê ek is hier die enig iets is jy my woord. Persoonlijke bediening is die tyd net om met iemand sy woord te wees om te sê alles wat ek uit is. Anyway, ek sê vir ek hel saam met jou. Ek drink saam met jou koffie. Ek drink saam met jou koelhaan. Daar moet jy nog tyd is hier vir jou. En in daar ook dat, wanneer jy persoonlijke bediening begin doen, dan kom jy achter, maar my issues in my leven is al die tyd nie so massive. Ek het hierdie week vir een vrou gaan bid, wat sy wil sien is kan. Jy kan nie aan om daar te stap en haar breng. Jy kan nie daar uitstap, so om te sê, Heere, wat maak my so wel jong? Hoe kom sy gesê? Hoe gaan sy dat doen? Die oomblik wat jy jou hand begin uitsteek vir die mense rondom jou, dan kom jy agter, God kan jou gebruik en wat jy het is meer as voldoende. En jy is waardig en jy wil bevrug. Dan leer jy God leer vertrou. En dan die laaste ene, deurslaggewende omstandighede. Mense sê, ek sou nooit eers oorweeg het om die Here te vertrou het. As ek nou dood was, nou op is nie, is dood. Maar ek ben gered van ongeluk. En daar is geen manier dat ek daar ons lewe gaan uitgestap. Ek het al lang mense dit voor gesê. Of omstandighede waar jy kyk en jy so pas jou werk verloor en paar dae later, of een paar uur later, en kom daar oproep en is 7000 keer beter as jy gehad het. En dan hoe is dit moeilik? Waar kom dit vandaan? En die Here op net die veld het gestaan, maar jy gedink is om jy die kind was, nie omdat hy so groot was. Die Here hou daarvan om ons omstandighede te gebruik, om ons te help om ons te vertrou, net soos hy die hele Bybel te leer te doen. So ons gaan met die hulp uitkom. En dis die vyf goed wat God gebruik om my en jou vertroue op te pas. Meer vertroue daar in 'n meer vertroue daar is, beter is die verhouding. Dit is hoe ons hieroor gaan praat, want jou verhouding met God gaan al die beter, al meer in die team raak. Dit is ons graag ook iets. Wat ons allemaal groot geloof in God sal het. As jy en jou vrou baie vertrouwe in jou huwelik het, dan gaan dit verskriklik goed in jou huwelik. Dan is dit lekker. Dis as gewoon meer intimiteit is. Iemand verstaan my ten volle, iemand is daar vir my die hele tyd, iemand aanvaar my ten volle. Nog een rede hoekom ons hieroor gaan praat is, hy ken jou beter as ek jou self ken. Jy weet precies hoekom jy hom maak. Jy twyfel so nou dan, wanneer al goed jou pad was. Jy wonder dat jy kan jou waarde op die aarde. As ek iemand is wat doodseker is van jou, dan is het God.
hier ons pa. En hy is constant seker vind, my kind, my eie kind, as my kind in onszelf, in onszelf gevind, wat gaan ek doen? Ek is die pa, liefde voor die pa. Kan ek al verhou? Ek gaan alles in vermoeid doen, of my kind te verduidelik hoeveel sy daar is, hoeveel hy daar is. Nie kan ek doen. Hou die sap op die sal is die rest is. Nie kan ek doen, nie gaan ek doen. Moet nie waar jy nie. Jy sal kyk, jy sits by jy. En as jy sê, ek soek hierdie type vertrouwe in, ek wil so nawe in God leef, dat het my intiem is, wil ek jou vraag nie die volgende 5 weke is. Ek weet die school sal jy twee doodig sê, en maak al voordat ons klaar is op die kant te gaan, maar vir die van jou op die 16 december op die kant te gaan, dan sê jy, ons kan weer nog voor dit klaar maak. So kom ons druk die, kom ons praat oor, kom ons ontwikkel groei vertrouwe, sal jy jouself as dit klaar stel, dat hy jou kan vertuig, want dit is my gebed in my hart, is dat God jou sal vertuig in die hart. Dat sy heilige geest sal kom, en jy sal vertuig, en jy kan God wat vertuig. En dat jou gaan raak sien in jou verhoudings, dat jou gaan raak sien in jou disciplines, dat jou gaan raak sien in die lering wat jy krijg, jy gaan raak sien in jou omstandighede, jy gaan God raak sien. Moedig nie mis, kom ons bid van. Ons heer ons vader, ons loof ons prijs het hierdie boodskap. Dankie pa, pa ons so lief het, om ons te lei, en ons te wijs. Kom help ons om raak te sien dat ons in kan verbring dat alle tye in ons leven. Mag ons allemaal saam groei en saam nader kom, mag ons geloof groot opgebaas wees, mag ons soveel vertrouwen in Jesus nog nooit, mag mense wat met ons in alle raak te kom en kruispad sê, maar hoe kan ons dan doen? Mag ons gaan bid, maar God weet, hy is in die Heer, hy sal het niks doen. Dankie Heer, vir die woord van. Help ons, ons wil dit nie langer.